Stop en luister asseblief na hierdie video. Moet asseblief nie scroll nie. Ek wil vir jou 'n storie vertel. 'n Ware storie. Gister het ek my hare gaan doen en ek het Woensdag my naels gaan doen. Sodoende het ek gister vir my side hustle 'n video gemaak wat ek gepost het. Hierdie video gaan ek gou-gou vir jou speel. Let op die musiek wat speel in die video. Faith over fear, that's my choice today. Every lie I'm casting away. You're bigger than the giants I'm facing here. I'm choosing faith, faith over fear, faith over fear. I'm standing strong. Your truth has been here all along. So tel ek toe nou gister vir Cathy op by die kerk en ons is op pad ATKV Buffelspoort toe vir 'n kerkkamp. 'n Kerkkamp, mense. Kom by die kerkkamp en hier kry ek 'n geskenkie met my naam, 'n sakkie met my naam, en binne in die sakkie is daar 'n pen en 'n boekie en 'n boekmerk en al sulke goedertjies, koekies en sulke goedertjies. Maar ek haal toe nou die boekie uit en kyk hierdie boodskap op die boekie. Julle, dis vir my 'n absolute wow factor. Wow factor, want dit beteken vir my so baie. Is dit nie ironies dat my boodskap op my boekie dieselfde boodskap is wat ek toevallig op my video gisteroggend geplaas het nie? Mag julle 'n geseënde naweek hê. Blessings.